nie is nie, dat die Here Jesus weet dat ek het klaar my sleutel van my mansion. Vanaand, ek weet nie vanaand van jou nie. Prys die naam van die Here, maar ek weet, prys God vanaand, dat ek het my sleutel gekry. Prys die Here. Sy kan nie 'n sleutel kry nie as jy nie aansoek gedoen het vir 'n huis nie, man. Is jy met my? Jy kan nie 'n sleutel kry as jy nie aansoek gedoen het, as jy nie 'n housing database, as jy nie klaar op was nie. Hy sê jy wil hemel toe gaan. Jy lieg, jy gaan nie hemel toe nie. Die Bybel sê toe die ryk man sy oë oopmaak, toe dink hy met al sy rykdom en al sy eer wat hy gehad het, hy sal die koninkryk van God beërwe. Maar wie wat merk ek op in die skrif, wat hier in die skrif geskryf is nie, maar wat waarlik in die doodryk uitgekom het. Die Bybel sê hy vra nogal vir Abraham, hy vra vir Abraham, stuur hy tog vir Lazarus, dat hy sy vinger in die water moet druk. So wat het hy ryk man vir Lazarus elke keer gesê, wanneer hy by die poorte van sy poort gelê het? Die Bybel maak nie verklaring daarvan nie. Die Bybel sê nie wat het hy vir hom gesê nie. Die Bybel begin so, hy het by die poort van die ryk man gelê, met die naam van 'n verlang, halleluja, die krummels, om die ryk man se tafel te leef. Hy was die woord. Maar die Bybel sê nie wat het die ryk man vir hom gesê nie. Oh, Jesus. Glory. Maar in die doderyk kom het uit, man. Hy sê, gaan druk gou jou hand in die water, my tong. Jy moet pas op wat jy praat. Ek bid dat U om te gaan. Jy moet pas op wat jy praat. Nou.